En dit is die 11 februari van 2018 hier in Pretoria. Die thema vandag is deur Elohim gedrewe. Jy moet verstaan dat wanneer die stad in sy bedrywigheid betrokke is, met sy elke dag dinge en sy elke dag gestryery, verskillende onderwerpe wat bespreek word, die broedertwis en te veel verskriklikhede om op te noem, hoor niemand die voetval van hom wat van Nazareth aangestap kom na Jerusalem. Niemand het die voetval gehoor, niemand het die geritsel van sy kleed gehoor, niemand het opgemerk dat die woord wat vlees geword het, voetslaan na 'n plek toe wat hom nodig het. En dit is verskriklik in die tyd waarin ons leef, waar hierdie voetval na hierdie boervolk toe aangestap kom, dat hierdie volk hier buite so besig is met Jerusalem se dinge van destyds, dat sy ook nie opmerk dat die Allerhoogste is besig om hiernatoe aangestap te kom nie. En dit is 'n skrik op sy eie, maar 'n mens moet dit ook kan verstaan, dat Jerusalem was met haar eie dinge besig. En as dit nie oorspel was nie, was dit broederhaat. En as dit nie broederhaat was nie, dan was dit afskiet, partijskappe, toornigheid, moord, afguns, dronkenskap. Maar wanneer sy majesteit daar verby gaan, dan draai hy die toestand op sy kop. Dan begin 'n volk verstaan waarom sy uitverkore is. En dan begin die lieflikhede wat vasgeroes geraak het vanweë hierdie verskrikking van vyfvry en verkeerde teologiese benaderinge loskom, en wanneer die lieflikhede loskom, dan is sy 'n verlange. Sy het 'n verlange na die hoër dinge, sy het 'n verlange om hierdie volk te wees waarvan sy majesteit die identiteit voor die grondlegging van die wêreld reeds in die gene ingeskrywe het. Dit beteken sy word lewend deur die woord. En daarom is sy Elohim gedrewe. En met die lankal tyd wat verby is, en lang die naspeuringswerk voltooi is ten opsigte van die loop van hierdie volk na die suidpunt van Afrika, dan sal u kennis neem van die enorme en traumatiese gebeurtenisse. En hierdie gebeurtenisse was nie die bedoeling van sy majesteit nie. Hy het nie die storm teen haar opgewek nie. Hy het nie die nasies teen haar opgewek nie. Hy het nie die pad vir haar moeilik gemaak nie. Maar ek sien dat die teestander het deur die tye heen geweet dat hy sal 'n klein volkie gebore word oor kan die riviere van Kus wat Elohim gedrewe is. Halleluja. En die profesie daarvan sal ontluik, dit sal uitbreek uit die bergomberse van duisternis en verkeerde teologiese benadering, en hierdie volk sal uiteindelik opstaan en platvoet aankondig dat sy is hierdie kleinkie van sy majesteit wat hy bedoel het. Nou moet jy verstaan, as ons met u praat, dat Beethoven was stokdoof. Maar Beethoven het die 9de simfonie gekomponeer, en jy moet die moeite gaan doen om net 'n bietjie daarna te gaan luister hoe het 'n doewe man hierdie 9de simfonie gekomponeer uit die boonste, uit die beste plekke van die musiekwêreld, buite hierdie denke van die mensdom, komponeer hy in sy doofheid 'n stuk musiekstuk, 'n simfonie wat tot vandag toe nog in ons ore weerklink. Hoe doen 'n doewe man dit? Hy doen dit omdat die krag van die Allerhoogste is binne hom en nie buite hom. Halleluja.
Halleluja. En dat laat mij denken aan hierdie verhaalkie. En ik wil u motiveer vanmorgen dat u zal ophou met die stofstraten van Jeruzalem. Maar dat u in ritme zal komen met die voetval van hom wat op pad is naar hierdie volk toe. Die verlossing is op pad naar hierdie plek toe. En uit hierdie plek zal hierdie volkie verrijs. En zij zal zijn gemeente word. Zij zal zijn aanbidders word. Zij zal die offers met de loflied op haar palm dragen. Je moet verstaan dat het is voor ons noodzakelijk om voor u te vertel, dat u moet nie gaan soek na die woord nie. Sy majesteit sê, moet nie opklim na die hemel, om dit daar te gaan soek nie. Moet nie afgaan in die aardese dieptes, om daar te gaan soek nie. Moet nie oor die oseane en oor die riviere trek, om daarna te gaan soek nie. Maar diep binnen in jou siel, in jou hart, in jou gene, lê my woord. So al wat ons nodig het om te doen in hierdie dag, is om een woord te spreek vanuit die troonkamer, wat hierdie woord wat binnen in jou lee, levend laat word. En dat is precies wat sy majesteit doen, wanneer hy met sy skrynwerkers kleed, want niemand het gedink, hy sal so daar aankom nie, dan kom praat hy woorde uit die troonkamer. Hy praat die woorde wat in die ewigheid 7 maal gelouter is. En die wat die ore het om te hoor, die het begin hoor. Daarom is het vanmorgen die dringendheid van my hart om te sê, laat die ore wat vanmorgen hier sit, wat kan hoor, laat hulle hoor tot eer van sy kostbare naam. Jy sien, geliefdes, daar was sy jong man, hy het 'n ou 4-5 kolterwolder gehad. En op het dag die hopeloosheid om so betrek, die swaarkry van die lewe het om so toegespin, dat hy vat op een delikate moment hierdie 4-5 koldrewolder, en hy stap daar af na die bank toe, en hy gaan roof die bank vir 6000 rand, en toe arresteer hulle hom. En toe vang is hulle. En toe sit hy 10 jaar vir 6000 rand. Maar hulle skenk hierdie revolver aan die museum. En die museum waardeer die waarde van die Colt revolver op 120.000 rand. Nou moet jy verstaan wat ek vir jy wil probeer vertel. Hierdie jong man het in sy hand alles gehad wat hy nodig gehad het om uit sy hopelose toestand te ontsnap, maar hy kies om een mond misdaad te gaan pleeg terwyl hy alles by hom het. En dan is het somtijds dat die harde krekel in my gemoed kom sit, is ek kan nie verstaan dat hierdie boervolk nie weet dat sy alles by haar het om volk te wees nie. Waarom wil sy een misdadige route kies? Waarom wil sy die vlakpaaie loop van die wereld en die demokrasie wat niks met sy majesteit te maak het nie? Om wat rede? Daar kan baie vraag gevra word. Of is het nog moontlik dat hierdie volk kan opstaan en sê ek 1000, 1 miljoen, 100 miljoen keer sê ek ja, want binnen in haar lê die woorde van die Elohim, ingeweef in haar hart en in haar siel, en hy sal die woorde van die lewe tot hierdie woord spreek, en daar die woord sal in die binnenkant van hierdie volk gebore word, en lewend opspring, en die profesie sal vervul word, oor kan die rivier van Christus, seker as wat die son hierby te skyn. Halleluja. U sien, geliefdes, wat het die boervolk vandag nodig om te weet? Wat het sy nodig om te weet? Sy prachtig nie nodig om te weet of Zuma gaan bedank of nie. Sy het nie nodig om te weet wat Malema beplan vir oormorgen nie. Sy het nodig om te weet dat sy is deur sy majesteit geplan en sy woord is ewig. Laat my gou vinnig vir u vertel, wanneer hy die wereld in 'n moedeloosheid, wanneer hy in 'n duisternis toegevou word, dan sien ons hier is 'n uniekheid besig om te gebeur. En wanneer sy gees, wanneer die gees van die Allerhoogste oor hierdie duisternis beweeg, dan hoor ek daar gaan 'n bevel uit. Nou moet jy mooi hoor, wat is die bevel? Hy sê, laat daar lig wees.
Laat haar licht wees en daar was licht. Ik ken dit. Dit is niet die zon wat ik van praat nie. Dit is niet die maan en die sterren wat ik van praat nie. Dit is die woord wat uitgaan, wat een scheiding maakt tussen licht en duisternis. Mijn geliefdes. En dan kom ons bij Johannes 1. En dan vang Johannes dit so kostbaar saam. Hij zei in die begin was die woord. Wat hij eindelijk zei is, daar was nooit een ander woord hier. Want die woord was in die begin. Voor hom was daar nie een woord. Nou gaan daar nie een woord. Hij alleen is die seksman in sy skepper. En dan vat hy dit een bykie verder. En hy sê in Johannes 1, in die eerste versie, in die begin was Elohim, en die woord was Elohim. En die woord het vlees geword. En nou moet jy mooi luister. Dit is hy wat ek net so flissies van gepraat het. Wie zijn voetval van Nazareth af niet gehoord is. Dus die woord wat vlees geworden. Wat komt wat doen? Wat dit wat zijn woord is, wat in die hart van Adam leeft, tot leven doen. In na verloop van tijd, het hy hier die volk hier afgeskei, die bestes van die bestes, en hulle kom staan, maak hier, ja, ek weet, ek praat met die geskiedenis, maar u moet die uniekheid kan verstaan, want u is in die wa, in die buik van die wa, in die tente, onder die wa, in die gras, is hier die volk gebore. Niemand, behalwe sy majesteit het vir haar omgegee nie, niemand, het die krete van die vrou, wanneer die assegaai deur haar borskas gaan, niemand het die pijn van die papas, wanneer die klein sientjies en dochterkies, die in die waarwiele doodgeslaan word, niemand kan daar die pijn beskryf nie, maar as een wat het gewil het, daar is een wat het hoor, en het gesê, elke druppel bloed van hierdie volk sal gevreek word, die woord wat in die begin was, die woord wat vlees geword het, het het klaar gespreek. Maar hy wacht vir jou, hy wacht vir my, hy wacht en hy wacht en hy wacht, geliefdes, dat een volk moet word wat hy geplan het, nie wat die politiek bedoel het nie, nie wat die wereld daar buiten bedoel het nie, maar wat die woord van die vlees, wat vlees geword het, reeds klaar gespreek het. Nou vraag vanmorgen vir u, teen hierdie hele wereld, en ek vraag net vanmorgen vir u, het die woord wat in die begin is gesê, oor kan die riviere van kus vandaan sal my gemeente, my aanbidders, my offer bring. Het hy dit gesê? Dit is een ewige woord, dit kan nie weer lee word nie, dit kan nie afgewend word nie, dit kan nie versaak word nie, dit gaan so wees. Amen. Daarom vraag vanmorgen dat jy nie hier moet sit en opgeskeep wees met die ou sondekies wat jy in jou leven gedoen het nie. Ek sê net vanmorgen vir jou, kry klaar daarmee. Laat die woord van die allerheiligste in jou binnenkant inval en dit wat hy daar weggeper het, daarin geweef het, dat het levend sal word. En is het hy gesê, dat daar sal lig uit die duisternis skyn, en dit is op die volkslip vandag so, dat sy sê, dit is nacht in Suid-Afrika, en dan sê ek, natuurlijk is dit so, maar dit is nie wat sy majesteit bedoel het nie, want die lig is binnen in hierdie volk, en hier die volk sal opstaan, en uit daar uit sal een lig gaan, wat nie uitgedoof sal word, oor kan die riviere van kus nie. Sien, wat houd het dormant? Nou dat ons weet, dat die kracht van die Alhoorste is in ons gesetel. Dit is ingeweef, geliefd, dit is binnen in jou DNA, dit is daar,
Dit is die beeld en die gelijkenis van die Almachtige. Je moet verstaan als hij sê, ek is een deel van die groot, ek is, moet je verstaan wat je aankondig. Jy kondig aan dat niks kan dit stuit nie, niks kan dit afweer nie, niks kan dit tot niet verklaar nie. Dit is binnen my, dit is wie ek is. Halleluja. En dan verstaan ek my soms dat hierdie volk op haar neus kyk, en dat zijn die stoflopend piep, terwijl hier die groot kracht binnen haar ingeweef is, ek verstaan dit nie. Die kracht wat in sy majesteit is, het hy oorgedra in een besondere vermoe, in een besondere glijskaal, tot elkeen toebedeel, om elke incident in hierdie tyd waar binnen ons is, te kan ontmoet met sy kracht. Dis sy plek die, dis sy heerlijkheid, dis sy majesteit, dis sy heerlijkheid. Wat hou hierdie kracht dormant? Dis die gedierig deur die gesprekke en die oordenking van hopeloosheid. Jy moet waarachtig my hart vanmorgen hoor, dit is die denke, dit is die geselskappe, dit is die woorde wat hier uitval, wat hopeloosheid. Dit is een integrale deel van hierdie volk. Ek sê vanmorgen vir u, Vader het nie hopeloosheid in jou karakter ingebou nie, hy het nie hopeloosheid in jou hart ingebou nie, hy het nie hopeloosheid op jou tong kom lê nie. Jy moet gaan kyk wie dit gedoen, jy moet gaan kyk waarom spreek jy woorde wat grens aan hierdie hopeloose toestand. Dan sê ek vir u, die teestander bedien jou met hopeloosheid, die teestander skep die storms, die teestander skep die hoel hier buiten, want hy vrees die kracht wat binnen in hierdie volk lê. En daar gebeur dit. Daar gebeur dit dat sy van die stoep af van haar rijstoel, wanneer sy so ry en sê, dis klaar met ons, dis klaar met hierdie land, nooit weer sal hy regkom nie. Ek bestraf dit in die naam van God, hy wil hy van die heerskare, hy het nooit so bedoel. Jy weet, ons is soos een ei. Behalve dat hy jou traan, as jy by sy kernkie wil aankom, dan moet jy al hierdie buitelaagies afblaai, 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 is dit nie waar? En dan kom jy by die kernkie aan. En jy moet nou sien wat het die politieke, die godsdienst met hierdie volk gemaakt, hulle het daar soos 'n ei gemaakt, toegeblaai, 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 tot so'n ronde bolletjie is, wat hulle kan rol, waar hulle haar wil hee. En wat is het wat ons nou moet doen? Ek wil nie hierdie lae name gee nie, maar ek wil net een kort opsomming gee, ek wil uitdrukking gee aan hierdie toestand wat hier ontstaan het. Ek sê vanmorgen vir die luister mooi, alles wat nie uit die Elohim is nie, behoort nie aan jou nie. Die politiek behoort nie aan hom nie. Die wereld godsdienst behoort nie aan hom nie. Die ekonomie behoort nie aan hom nie, want hierdie ekonomie het sy volk verarm, terwyl die verkeerde ouens in die vettigheid rondrol. Waarom hulle daar toegevou? Wat moes hulle toevou? Hulle moes die kern toevou. Hulle moes die Elohim eienskap, hierdie kracht, hierdie wysheid, hierdie heerlijkheid, wat binnen haar kern vastgeweef le, moes hulle bedek met al hierdie drek aan die buitenkant. Nou kon sê ek vanmorgen vir u, jy moet afskil, jy moet hierdie la afkry. Dit is belangrijk, as jy vandag vir my sê, ek wil sy majesteit eer, ek wil hom dien, ek wil hom aanbid, dan kan jy hom nie van die binnenkant af van hierdie la aanbid nie, want hy sien net die kern, en hy verdien die kern, hy verdien die oorspronkelijke heerlijkheid wat hy binnen in jou weggelê het, hy verdien dit.
Om wat de reden wil jij jou bezighou met de wereld wat tegenom gekant is? Waarom wil jy bezighou met instanties? Waarom wil jy bezighou met cultuuroefeninge van hierdie wat die is mag in sy vergadering kom nie, maar wat die ou mandolientjie speel van allemaal wat Afrikaans praat, is nou een integrale deel van die nieuwe Suid-Afrika verwerkte met die minachting wat het verdien. Dit kleef soos een supergom aan jou siel. Geliefdes, ek vraag net vanmorgen vir u, wat het u gemaakt hier na toe koop vandaag? Wat het u gemaakt? Het u daar die kostbare siel van die koning hier kom sit maak, dat hy die woorde van die lewe tot u kan spreek? Wat was die motief dat u hier na toe kom? As die motief Ben Strydom is, is het baie teleergesteld. Jou motief moet wees die Elohim, die majesteit, die heerlijkheid, die profetiese woord wat oor my uitgespreek is. Hierdie supergom en hierdie goed wat hulle aan jou geplak het, het jou bedek, het jou gesmoor, man. En al wat ons oor praat is die stikken paaie en die riool wat in die straat afloop. En wacht, sy majesteit, dat die lieflinge van sy hart losbreek en word wat hulle veronderstel is om te wees. En natuurlijk het hier die volk genoeg is genoeg geroep, maar waarachtig nadat sy genoeg is genoeg geroep het, toe verdiep die riool, toe verdiep die ellende. Maar wat sê ons vanmorgen vir mekaar? Vader sal die genoeg streep in trek en daar die dag sal sy volk gebore word. Kan ek applaus kry vir die koning? Ja, kry. Ja. Prijs sy dierbare naam, prijs om. Hopeloosheid is antigravitasie. Jy gaan baie te vergeefs probeer dat een stukkie aluminium aan een magneet moet kleef. Hy kan nie. Maar kom, ek vertel net vanmorgen vir jou, een ysterkie hou van een magneet. Jy kan hom so ver weghou, dan gaan kleef hy aan. En dit is hoe vader sy seuns en dogters is. Hulle graviteer na hom, want hy is die aantrekkingskrag. Dit is die eisters van die Elohim wat hier voor my sit, wat aangetrek word na die binnenkant van die kern van sy krag en sy heerlijkheid. Is ons min? Ja, ons is min. Wie gee om? Die min en die Elohim is die meerderheid. Is dit nie waar nie? Ja. Nou, wat is nou die probleem? Dit is wanneer Gideon verstaan verkeerd. Wanneer vader vir hom sê, dier die boodskapper, maak vir jou een weermacht by mekaar, dan tel hy koppe. En het is so hy 30.000 by mekaar gemaakt, maar een week later sê sy majesteit vir hom, die ouwens wat bang is, sê hulle met huis toe gaan, toe draai 20.000 om. Jy sien wat gebeur hier, is dat vader wil vir ons wys, wie is hy en wat is die kracht wat binnen ons leef? Halleluja. Ek weet wat het Gideon gesê, jy sien die majesteit, met die plan is my hele weermacht in sy kanon. Jy sien wat gebeur hier is wat? Dit is nie die 20.000 wat afgeskryf word nie. Sy majesteit wil vir hierdie wat oorblij wys, wie is hy? En dit is my punt wat ek volmaak vir vandag wie kom maak. Sê dit vir my, as jy hier is vandag, as jy hier is vir oorwinning, as jy hier is vir hierdie maximum oorwinning oor elke omstandigheid wat daar buiten heers, dan het jy vanmorgen by die regte plek. In Rutte 6:14 hoor ek dat vader sê vir Gideon, hy doen een ding,
Hy sê ek is die kleinste van die kleinste stammetjie van die seuns van Israel. En dit wat hy sê is vir my te groot. En ek dink die vaderlike geduld met Gideon se la wat eers moet afkom. En hy sê in die 14e vers van Rigter 6, gaan in hierdie krag van jou en verlos Israel uit die hand van die Midianiete. En jy hoor dat ek sê, vader sê vir Gideon, hierdie bang oukie, moenie met hierdie ding werk nie, moenie met jou vrees werk nie, moenie met die dofheid van die toekoms werk nie, moenie met die ding wat jy buiten sien werk nie, gaan in die krag wat in jou is, gaan in die krag wat in jou is, gaan in die krag wat in jou is, ek vraag dit vanmorgen, maar jy voel jy nie die krag wat in jou is nie, weet jy, dit is die rede waarom jy vandag voet geslaan het en hiernatoe gery het en hier kom sit, wie, hoekom, omdat dit is die krag wat in jou is. Dit wag om vrygesteld te word, dit wag om te ontplof, dit wag om tot lewe te kom. Sê net vir my, wanneer 'n skamel 300 op die berge gaan staan, nie moet hierdie berge baie mooi verstaan. Hoekom het hulle die kruike breek? Om watter rede was die fakkels binne in die kruike? En waar het die suurstof vandaan gekry vir die fakkels om te bly brand? Wat het hier gebeur? U verstaan nie, die 300 man was die kruike. En daar die kruike moes gebreek word, dat die lig en die krag wat in hulle is, kan skyn. En toe die vyand die heerlikheid van die Elohim sien, het hulle gevlug, hulle vlug tot vandag toe, en daarom pleit ek in die diepkant van my hart in 'n volle oorgawe, laat hier die heerlikheid wat binne in hierdie volk lê, hierdie ou erde kruike van hopeloosheid wat hom so toegevou het en toegemessel het, dat hierdie kruik gebreek sal word, laat die krag en die lig en die heerlikheid van sy majesteit sal uitbreek tot verheerliking van sy grote naam. Job 17 vers 9. Job 17 vers 9, en ek weet, jy gaan nou vir my sê, Job het baie geduld gehad, maar Job het ook 'n klomp wyshede kwyt geraak vir jou en my in die dag waar binne in ons is. Job 17 vers 9, nogtans, ongeag hier buiten, ongeag waar die wêreld heen gaan, ongeag, nogtans hou die regverdige vas aan sy weg, en die wat rein van hand is, neem toe in krag. Kom toch geliefde, kom sê net gauw van my, wat is dit vanmorgen met u? Voel u nie die krag hier wat u gehad het behoort verdubbeld te word? Nie, praat met my, is daar die krag wat binnen in jou lê, het hy een nodigheid om verdubbeld te word, om viervoudig te ver, om sevenvoudig te vermeerder? Hoe voel u oor jezelf? Voel u daar die krag wat binnen in jou is, moet verdubbeld word, moet vermeerder word? Praat met my, en as dit so is, dan spreek ons vanmorgen een woord in die troonkamer deur die mond van die Elohim, word lewend voor my aangesig. Een Kronieke 29 vers 2, en ek is amper klaar, blyk net so bietjie by my. Een Kronieke 29 vers 2, jy moet hoor hoe mooi is dit, jy moet nou hoor wat sê koning Dawid, en dit is op u van betrekking, en dit u moet dit doen, dit is met u waarmee daar gepraat word. Ja, maar dit is koning David se goed lang gelede. Nee, dit is joune hier binne in Pretoria, dit is joune waarvan ons praat. Luister mooi wat sê hy in 1 Kronieke 29:2, en uit al my krag, hoor mooi wat sê hy, en uit al my krag het hy wat gedoen, het ek gereed gelê vir die huis van Elohim. En geliefdes, dit is wat in hierdie land beloof is, dat hierdie volk sal 'n huis word,
Hierdie dingetjie sal sy gemeente word. Dit is sy ekklesia waarvan hy praat. Dit waaroor die profeet 3000 jaar liries oor geraak het. Die hele hemel en die aarde en die verre skepping daar buite dra kennis van hierdie aankondiging. En die wat het moet laat gebeur, hierdie wat het moet sing, hierdie wat het moet praat, hierdie wat het moet dans en jubel, is toegevou in hopeloosheid en in moedeloosheid. Uit wie se kraal het hy hierdie swakheid ontvang? Wie het hierdie vuil kleed om die skouers gehang? Ek kom sê vanmorgen vir sy majesteit het dit nie gedoen nie. Nou werp het van jou skouers af, kry klaar om binnen in daardie omgeving te dink en te doen. Raak besig met die krag wat in jou is. Halleluja. Genesis 11 ken jy baie goed. Sekerlik gaan ek een bietjie stout wees en sê dit was die eerste wereldorde, dit was die eerste demokratiese bestel op die planeet, want al die nasies het by mekaar gekom in een toren gebouw en allemaal diezelfde taal gepraat. Ek dink het was Engels. Ek het niks teen Engels, man. Het is een paar souties wat ek baie lief voor is. Maar ek sê vanmorgen vir jy moet mooi kyk. Dat hierdie ding wat jy beleef in hierdie tyd, is die toren van Babel. Almal is een, almal bou in die selle torenkie, almal praat die selle taal, en enge spreek met hoe het op sy kom. En jy moet verstaan, dit is die verwarring wat hier aan die gang is. En dan kom sy majesteit, en dan sê ek, ons gaan kyk wat die mens aangevang. Nie Ismael, Adam, daar staan mensekinders, die nageslag van Adam. Kom, ons gaan kyk wat het Adam aangevang. En toe kree hulle, Adam is bezig om sy eie ryk te bou. Adam is bezig om een gesag te bou, dis wat een toren is. Want Spreukeboek leer vir ons, in die 10de vers, hoofstuk 18, die naam van Elohim is een sterk toren. Hulle sê, kom ons maak vir onszelf een naam, wat een sterk toren is. Hulle het precies diezelfde gedoen, maar daar van dit niks oorgeblei nie. Nie twee bakstene het op mekaar geblei nie. Ek sê vanmorgen vir hy sy majesteit in volle beheer van die nieuwe wereldorde. Daar is geen ander gesag in die hemel en op die aarde nie, en hierdie een wereldorde sal sneuvel. Dis bedoel om te sneuvel. Dis die kap. Hy sal het nie, maak nie. Maar iemand onthou, daar heers huidiglike reese verwarring. Genade ons, as ek net hier in ons ou kolletjie kyk waar ons bly in die suidpunt van hierdie land, van hierdie continent, dan is die grootste verwarring ooit. Laat my dink aan 'n reese Kersbanket binne in 'n groot tuinbeldroër. Dis deur mekaar. Niemand kan kop of staart uitmaak wat in hierdie plek aan die gang is nie. Dit is een verskrikking. Die diepte daarvan het hierdie boervolk sy hoop en haar passie in 'n terminale toestand gebring. Sy wil doodgaan, sy wil nie leef nie. Wat moet ek doen in 'n dag soos hierdie, terwyl my hele borskas brand van die heerlikheid van sy majesteit, om vir 'n volk te sê, hoekom koester jy die dood? Hoekom leef jy nie? Hy het jou geroep om te leef, hy het jou nie geroep om dood te gaan nie. Hy het jou geroep as jy oorwinnaar, hy het jou geroep as sy gemeente, hy het jou geroep as sy aanbidders. Hoekom koester jy hierdie swakheid? Hoekom koester jy hierdie miwe omgewing wat niks met hom te maak het nie? Waarom staan jy nie op nie?
En terwijl ze niet opstaan, die waaide die liberale wind daar wees. Ernst in het raad vast. En dan zwaai die liberale wind om. En dan waai je haar soos die tolbos van die weste kant of hier ooste kant. Dan waai ze weer op een plek vast. Voel je niet moeg gejaag. Die winde wat niks te maken heeft met die kracht van sy geest nie. Voel je niet moeg nie, voel je niet vermoeid nie. Voel je niet die diepkant van jou hart roep vir tot stilstand kom tot hier van sy naam nie. Waarom wil jy rondgewaai word? Om wat de rede? Ek sien hierdie volk staar moeg en vermoeid na die ou fundamente. En sy verlang. En dat is al wat sy doen. Sy verlang naar die ou paaie. Sy verlang oor destijds. Toe ek een kind was. My opa en my opa grootjie. Maar sy verstaan nie. Dat sy is nie iets anders nie. Sy is nog steeds die kracht. Sy is nog steeds die heerlijkheid. Sy is nog steeds die uitverkorenis. Die kracht van sy majesteit is onbesoedeld nog steeds in haar binnenkant. Al wat haar moedeloos maak, is dat sy glo in die Almachtige. En dis die fout. Ek pleit vanmorgen dat hy my raad sal hoor, hy moet nie in hom glo nie, hy moet hom glo. Hy moet hom glo, moet nie in hom glo nie. Glo, hy is die Elohim, hy is die kracht, hy is die majesteit. Ek glo hom, as hy een woord gesprek het, ek glo daar die woord. As hy gesê het, ek is een dochter van Sion, oor kan die riviere van Kus, dan glo ek hom, ek debatteer dit nie. Dis die passie wat hier gebore moet word. En hier die passie sal die kracht en die heerlijkheid na die oppervlakte bring. En niks kan het stop nie. Geen kracht op die aarde kan die verhinder om gebore te word volgens Vader se raadsbesluit nie. Ek hoor hierdie volk erken dat Vader sy woord reg was in Deuteronomium 28 in die 67ste versie. Jy moet hoor wat sê hy daar. Hy sê, en as dit dag is, sal die bid tot nag word. En as dit nag is, sal die bid tot dag word. Sy is elke dag daarmee beter. Waarom? Omdat die lig is gedemp. Die lig is toegevou. Maar wanneer die dag breek in die hart en die siel van hierdie volk, en die licht wat na binnenkant lee, na buiten toe breek, sal hy die toestand verander, soos dag by nacht. Jy sal! En natuurlijk is daar die, wat sekerlik nou so wou gehad het, dat ek op die brandstapel brand, as gevolg van my liefde, my passie vir my Vader, en die klein dingiekie wat hy vir hom geperre het, dan maak jy maar so, maar weet verseker, dat sy majesteit sal in die kracht van sy voete op hierdie plek neerdaal, en elkeen wat sy hand geslaan het aan sy seuns en sy dochters, sy roep sal tot in ewigheid duur. Hulle gekerm sal nooit ophou nie. Efesiërs 3 vers 14. En dis waar my klaar maak vanmorgen. Efesiërs 3 vers 14. Baie dankie dat jy tot hiertoe geluister het. Maar kom ons sê vir mekaar hierdie wonderlike woorde. Omdat ek hierdie boerkind is, en omdat sy kracht binne my lê, en omdat ek bestem is vir die oorwinning, ek geroep is vir die horizon van heerlikheid. Omdat dit aan my bekend gemaakt is, en omdat dit binnen my lewe, dan roep ons saam met Paulus in Efesiërs 3 vers 14,
Om hierdie rede buig ek my knie voor die Vader van onze Messia, van wie elke geslag in die hemel en op die aarde sy naam ontvang, dat hy aan julle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word deur sy gees in die innerlike mens. Halleluja. Mag Vader het koester in die diepkant van jou hart met sy vingerpunt aanraak, dat jy vandag vir hom gebore word volgens die weer van sy verordenering voor die grondlegging van hierdie wêreld. Amen.